Goeiedag my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend en dankie dat ek die voorreg het om hierdie week saam met julle te kan afsluit in gebed en die naweek te begin met 'n gebed. Kom ons bid saam. Vader, baie baie dankie vir die voorreg wat elkeen van ons het, Here, om hierdie Vrydag te kan betree. Vader, baie baie dankie dat U ons gedra het deur hierdie week. Vader, dankie vir alles wat ons kon doen, vir alles wat ons kon uitrig. Dankie vir elke dag se seëninge en liewe Here vir al die voorsiening. Baie dankie, Here. Dankie dat U ook ons beskerm het, Here, en dat ons elke dag gevul is, liewe Here, om die dag te kan aanpak. Vader, ek bid vir hierdie Vrydag wat voorlê. Mag elke een alles afhandel wat hulle wil afhandel en moet afhandel voor die naweek begin. Ek bid in Jesus naam vir krag in elke een se dag en ek bid vir wysheid en besluite en keuses wat moet gemaak word. Ek bid, liewe Here, om 'n seën te plaas oor elke een se arbeid. Ek bid, liewe Here, om hulle hande sterk te maak, liewe Here, waar hulle hande, liewe Here, wat hulle hande vind om te doen en waar hulle hande werk, mag dit so wees dat dit gedoen word soos of dit vir U is, Here, en dat dit uit liefde gedoen word in Jesus naam. Vader, vir die naweek wat voorlê, bid ek dat elke boetie en sissa se naweek gevul sal wees, Vader, met goeie rus. Ek bid vir kalmte in elke een se gemoed. Ek bid, liewe Here, dat U teenwoordigheid, 'n rustigheid in elke een se midde sal bring. Ek bid dat hulle hierdie week van hulle sal kan afskud en sal kan net ontspan. Asseblief, Here, en goeie tyd spandeer saam met hulle geliefdes. Vader, vir Sondag se dienste bid ek dat elke byeenkoms, liewe Here, elke kerkbyeenkoms onder die hand van salwing sal wees. Ek bid, liewe Here, vir elke prediker dat die woord wat bedien gaan word, dat dit 'n woord sal wees uit die koninkryk, 'n woord wat op vrugbare grond val. Mag hierdie woord harte aanraak en lewens verander in Jesus naam. Here, vir almal wat betrokke is by die worship spanne, bid ek, Here, en ek sê dankie vir hulle wat hulle talente kan gebruik om U te aanbid. Ek bid in Jesus naam dat die klanke wat van hulle monde en hulle lippe afkomstig is, mag dit 'n soete geur in die koninkryk en ook so in die auditorium loslaat in Jesus naam. Vir elke een wat in en om die kerk surf, liewe Here, elke een wat 'n plig het, liewe Here, dankie dat hulle tyd opoffer om 'n dienskneg in U koninkryk te wees. Ek bid dat hulle werk nie ongesiens verby sal gaan nie, liewe Here, dat hulle dit so sal doen, nie vir mens nie, maar vir U, Vader. Here, ek vra ook dat U asseblief in die aande wat voorlê, vir elke boetie en sissa met 'n soete nagrus sal seën. Ek bid dat elkeen goeie rus sal inkry, goed sal uitrus, Here. Ek bid vir hulle liggame en hulle gees, liewe Here, om verfris en versterk te word. Asseblief, Here, mag die hand van kalmte oor elke een wees in die aande wat voorlê. Here, beskerm asseblief elke boetie en sissa deur hierdie dag. Hou vir elkeen veilig deur die naweek. Bewaak hulle asseblief, liewe Here, wanneer hulle gaan slaap, en mag die kosbare bloed oor elke kerkgebou uitgestort word Sondag in Jesus Christus naam. Vader, baie baie dankie vir elke gebed wat U verhoor. Dankie, Vader, dat U nooit te ver of nooit te besig is om na U kinders te luister nie. Dankie, Here, vir gebede wat beantwoord word. En liewe Here, sommer net baie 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 dankie dat U so 'n goeie God vir ons is. Ons is lief vir U, ons is loof en prys U en ons weet ons is niks sonder U nie. En ons besef dit net meer en meer. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. Mag julle elkeen 'n baie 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 lekker dag hê en ook 'n baie lekker naweek. Kyk mooi na julleself en wees geseënd.